Matteus die 24ste hoofdstuk en die eerste versie, en daar staan, en Jezus het uitgegaan en van die tempel vertrek, en sy disciples het nader gekom om hom die gebouwen van die tempel te wijs. En Jezus sê vir hulle, sien julle al hierdie dinge? Voorwaar ek sê vir julle, daar sal hier sekerlik nie een klip op die ander gelaat word, wat nie afgebreek sal word nie. En toe hy op die Olyfberg gaan sit het, kom die disciples alleen na hom en sê, vertel ons, wanneer sal hier die dinge wees, en wat is die teken van die koms en van die volleinding van die wereld? En dan verder aan antwoord die Heer Jezus die vraag wat die disciples in die derde versie nou vraag, en ons sal self ook versie vir versie daarby stilstaan in die rest van hierdie skriflesing. Nou, my liewe broeders en susters, ek wil graag net eers verwys na hierdie kaart wat hier op my rechterhand staan of hang. Hierdie kaart stel die boek Openbaring voor. Ek hoop jy kan die rooi kolletjie sien, die blou rol, die boek Openbaring met sy 22 hoofstukke. En ons het ook onderaan laat teken, hierdie gedeelte is een voorstelling van die huidige dispensatie waarin ons leven. Het word die kerkdispensatie of ook die genade dispensatie genoem. Dit is een tydperk wat begin het na die kruisiging van die Heer Jezus, sy opstanding, sy hemelvaart en die uitstorting van die Heilige Geest. En het duur nou bykans vir 2000 jaar leef ons in hierdie genade dispensatie. Ek glo ons leef aan die einde van hierdie dispensatie en ons gaan vanavond met u praat oor hoe nabij ons werkelijk is aan die wederkomst van die Here Jezus Christus. Ek wil baie graag verwys na een versie wat ons saam gelees het en daar die vers is Matteus 24, die derde versie en daar staan hierdie woorde en toe hy, dit is Jezus, op die Olyfberg gaan sit het, kom die disciples alleen na hom en sê, vertel ons, en nou vraag hulle om 'n drieledige vraag. Eerstens, wanneer sal hierdie dinge wees? Tweedens, wat is die teken van die koms? En derdens, en die volleinding van die wereld? En ek wil graag op die middelste van daardie drie vrae u aandag vestig vanaand. Wat is die teken van die koms? En daar die vraag het die Heer Jezus ook beantwoord in die rest van Matteus 24, soos ons nou maar met u daar sal deurwerk. Ek praat met u vanavond oor die thema, die tekens van die tye. En die tekens van die tye is wêreldgebeure, wat deur die Heer Jezus of die Bybel voorspel is, wat in die eindtyd oor die wêreld sal plaasvind, as voorlopers van sy wederkoms. En as ons daar die gebeure sien, dan kan ons die nabyheid van die wederkoms van die Here Jezus eien. Die tekens van die tye. In Matteus hoofstuk 16 vers 2 en 3 het die Here Jezus vir die fariseers, die skrifgeleerdes gesê, in die aand sê julle mooi weer, want die lig is rooi. In die môre sê julle storm weer vandag, want die lig is donkerrooi. En dan sê Jezus geveinsdes, julle weet wel om die voorkoms van die lig te onderskei. Julle kan die weer en die voorspellings vir die weer onderskei. Maar dan vra die Heer Jezus 'n vraag, kan julle nie die tekens van die tye onderskei nie? En daardie vraag wil ek ook vir u vra, kan u die tekens van die eindtyd onderskei? En die tekens waarvan die Bybel praat, wat as voorlopers van Jesus' wederkoms oor die wêreld sal plaasvind? Jy weet, al hoe meer kry een mens in die sekulêre media dat daar gepraat word oor die wederkoms van die Here Jezus Christus.
Ons het vanmorgen verwijs naar die voorblad van die Time tijdschrift, waar die vraag vraagt: the end of the world, uitroepteken, vraagteken, uitroepteken. Dit is uit die seculaire oor dat die wereld beseft, maar dingen kan niet voor altijd zo aangaan nie. Hier die wereld is bezig om snel ten einde te gaan. Hoe lang nog is daar tyd oor vir hierdie aarde en sy mense? En al meer en meer is hierdie vraag in die seculaire media. Hier is die keer, een artikel in die keer, die tydskrif wat vraag, of wat sê, die einde is reeds nabij. Een hele lang artikel wat in die keer geplaas word. Hier is die huisgenoot. En in die huisgenoot word gesê, die einde is nabij. En daar is een bladzij lange artikel oor in die huisgenoot, oor die wederkomst van Christus, en wat Bijbelse profetieën sê, wat in die eindtijd moet gebeur. En soos ek het gelees het, is er nogal baie betrouwbaar, baie geheg aan Bijbelse profetieën, baie goed gesê, baie raak gesê. En het is in die huisgenoot die tijdskrif wat mense beter en meer lees, as wat hulle selfs die Bijbel lees. Hier is nog een ander artikel en dit kom uit die Beeld. En die Beeld sê eindtijd kom tussen 2004 en 2012, beweer navorser in boek. En so kan jy eenvoudig aangaan. Nog een artikel uit die Beeld wat sê, gelowiges is die opskrif, moet hulle tassies reg hê vir die eindtijd. Let op die woorde. Tassies reg hê is in aanhalingstekens. Gelowiges moet hulle tassies reg hê vir die eindtyd. En al wat hier die artikel sê is, jy moet gereed wees as die Here Jesus kom. Kan jy dit glo, dat in die Beeld word mense aangesê om gereed te lewe en om gereed te maak, want die Here Jesus Christus gaan kom. Dis nie die Bijbel wat sê dat die Here gaan kom nie, selfs in die seculaire media word daar oor en oor en oor verwys in ons dag na die wederkomst van onze wonderlijke levende Here Jesus Christus. Dr. Jack van Impey, wat ook een uitsender is op TBN, die godsdienstige stasie, het hier die woorde gesê onder die opskrif Perilous Time Shall Come, en hy het gesê, ah, we approaching the close of the age. Yes, the clock of time inexorably ticks on. No other period in human history has witnessed so many threats to the survival of the human race. And dan say, never before has the stage been so well set for Christ's second coming. Think about our world today. En ek wil het net onderstrepen met om saamstem en sê, nog nooit tevore was die wereld so gereed vir die wederkomst van onze Here Jesus Christus nie. Mense, dink net een bykie, wat gebeur daar alles in die wereld om ons heen. Ek kom vanavond vir jou sê, dat die uurglas van genade tyd het nou byna leeg geloop. As een mens sou toelaat, dat die lucht van Bijbelse profetieën op die vinnig verslechtende wereldtoestanden val, dat ze je achterkom dat ons in die laatste dae leven. En sommigen zal met een skok achterkom dat ons in die laatste dae leven. Mijn vrienden, die wereld staan vlak voor een groot gebeurtenis. Een drastische gebeurtenis, een dramatische gebeurtenis. Een gebeurtenis wat de invloed zal hebben op elke mensen leven. En wat die gewone gang van zaken een grijpend zal veranderen. En daar die gebeurtenis is niks anders niet als die wederkomst van onze Here Jesus Christus. Jezus gaan kom op die wolken van die hemel. Of je het gloeien of je het niet gloeien, nie, dit zal in elk geval plaatsvinden. En vul daar die woorde of boodskap jou met verwachting of met siddering. Weet jy, die Bijbel het 1800 verse wat verwijs na die wederkomst van Jesus Christus en aanverwante eschatologische gebeure.
Net in die Nieuwe Testament alleen is daar 318 directe verwysings naar die wederkomst van Jesus Christus. Dit is een baie sterk Bybels gefundeerde boodskap. Dit het tyd geword dat die wereld hulle daaraan moet stuur en dat hulle dit moet glo. Een versie uit elke 30 verse van die Nieuwe Testament praat oor die wederkomst van die Here Jesus Christus. Ek praat oor die tekens van die tye. Kan julle nie die tekens van die tye onderskei nie? En die tekens van die tye is soos die wysers op die gesigplaat van die groot oorlosie van God. Dit dui vir ons aan hoe later het geword in die uurwerk van God. Dit dui aan hoe ver het die wereld gevorder in Godse dispensationele plan. En soos jy kan sien, daar die wysers staan nou middernag se kant toe. Ek praat vanavond met jou oor die wysers. Dit is die tekens van die tye wat wys hoe laat is dit op Godse oorlosie. En in Matteus 25 vers 6 het Jesus gesê, middernag sal daar geroep wees. Daar kom die bruidegom. Gaan uit hom tegemoet. Die tekens van die tye. Ek wil met u oor so 7 tekens praat of 8 as die tyd ons toelaat. En die heel eerste teken waarna ek verwys, vind jy in Matteus 24 vers 5. Jy sien die disippels vra vir die Here, vertel ons, wat is die teken van die koms? En die heel eerste teken waarna die Here Jesus verwys, is die teken van valse Christusse in Matteus 24 vers 5. En hy sê, want baie sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus en hulle sal baie mense mislei. En dis die teken van mense wat sal opstaan in die eindtyd en wat hulle self sal verhef tot die Messias, die verlosser, die saligmaker van die wereld en hulle sal duisende en miljoene mense mislei. En weet jy vriende, as jy jou oor op die grond hou en jy lees Bybelse profesieë om te sien hoe die dinge gebeur in die wereld, dan weet jy seker, daar is die afgelope 50, 60 jaar, die afgelope 5, 6 dekades, was daar meer as 1100 geestelike leiers, wat hulle self verhef het, om Jesus Christus te wees. Hulle het gesê, hulle is die Messias van die wereld, hulle is die verlosser van die wereld, hulle gaan vrede vir hierdie planeet aarde bewerk. En baie van hulle het gesterwe. 1100 tot soos ons vanavond lewe, het daar nou al reeds gekom in die laaste 40, 50 jaar. Baie, het Jesus gesê, baie sal onder my naam kom en sê ek is die Christus. Ek wil vir jou net na 'n paar van hulle verwys en so ver my kennis trek leef hulle nog alle allemaal vanavond. Hier is 'n man en sy naam is Balyu Gaswar Param Hans Sadguru Sri Shant Ji Maharaj. Ek sê altyd, ek is nie blij, dominee Jan, ek het nooit hierdie ou gedoop nie. Maar miskien moet die mens jammer wees, dat jy hom nie gedoop het nie. En nee, jy moet my nie verkeerd verstaan nie, die doop red niemand nie. Municipale water was niemand se sondes weg nie. Die deur na die hemel is nie die doopwater nie. Jy moet my nie verkeerd verstaan. Maar hierdie man is die leier van die Divine Light Mission van Indië. En hy het daar duisende aanhangers reg oor die wereld. En hy word deur hulle genoem Prins van Vrede. Let op, hier is van sy ander artikels wat hy toe ook in Suid-Afrika was. En in hierdie artikel staan daar, hy word genoem Prins van Vrede, volmaakte meester, opperste kommandeur, goddelike lig en deur sommige God. En al hierdie name is name van Jesus Christus.
En ooral deur die wereld in die groot metropolitaanse stede van die wereld het hy aanhangers. Hy het 'n vliegtuig tot sy beskikking en hy noem homself die Here uit die hemel in 'n Boeing 747, soos wat hy die hele wereld deur reis en sy volgelinge en aanhangers besoek. Hy is maar net een van daar die baie waarvan Jesus gesê het, wat sal kom en sê dat hy die Christus is. Maar hier is nog van die ander valse Christusse, Hare Krishna. Van hierdie persoon word gesê dat hy van 6:30 af, 4:30 af liever in die môre aanbid word, deur daar duisende jong mense reg oor die wêreld. En hulle chant his name, hulle herhaal in hulle aanbidding sy naam oor en oor en oor, en hulle dink op die manier sal hulle vrykom van hulle kwale, hulle siektes, hulle probleme ensovoorts. Maar hierdie artikeltjie sluit af hieronder deur te sê, they state in the magazine, whether you call God Christ or Christa or Krishna, ultimately you are addressing the same supreme personality of Godhead. Jy praat eindelijk van Christus, jy praat eindelijk van God, as jy Hare Krishna sy naam noem, en hy der duisende volgelinge reg deur die wereld. Hier is een ander artikel uit Accra, Ghana, wat sê, slonzige Ghanese sê, hy is Jesus. En in hierdie artikelkie staan daar, dat daar een slonzige Ghanese is, wat weier om te bad, of sy hare te verzorg. Hy dra een zwart kleed wat met een hakspeld vastgesteek is en hy het 14 disciples, hulle loop kaalvoet, hulle betel niks, hulle vraag vir niemand brood of geld nie. En hier staan in die artikel, toe iemand vir hom vraag of hy Jesus is, toe antwoord hy as volg, hy sê, ja, ek is die weg. As iemand my nie volg nie, kan hy nie in my vaderse koninkryk ingaan nie. En hierdie slonzige Ghanese pleeg daarby nog plagiaat ook. Hy maak homself Jesus die Messias en hy haal Jesus' woorde aan in Johannes 14 vers 6, waar Jesus gesê het, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom met die Vader behalwe deur my nie. En hy maak asof dit sy woorde is en asof hy die weg en die waarheid en die lewe is. Hy is 'n absolute misleier en hy is deel van daar die baie mense wat in die eindtyd onder die valse naam van 'n Christus sal kom en andere mislei. Daar is baie van hulle. Moon, San Myang Moon van die Unification Church. En in hierdie artikelkie word gesê, dat Jesus gaan nie op die wolke van die hemel terugkom nie. Daar word gesê, hy het reeds gekom. Hy is in 1920 in Suid-Korea gebore en sy naam is San Myang Moon. En Moon sê dit self, hy sê, hier is ek, ek het klaar gekom, Jesus gaan nie meer kom nie, hy het reeds gekom. En luister, San Myang Moon in die Unification Church het daar duisende, indien nie miljoene aanhangers oor die hele wereld, en die meeste van hulle natuurlijk jong mense, want hy gee vir hulle lewensmaats. Hier is 'n massa troue van 4400 mense, wat hy gelykertyd in die huwelik bevestig. 2200 bruidjies, 2200 bruidegomme. En dis nie die grootste van die troues nie, hier is 'n foto van 'n gedeelte van die klomp bruidjies en bruidegomme, 30.000 paartjies, 60.000 mense, wat hy tegelijkertyd in die huwelik bevestig. En die ding is, hy vat hierdie jong man en sê, hier is jou vrou. Hy gee vir mense lewensmaats. En hulle aanvaar, dis Godse wil, want Lord Maitreya is mos Jesus Christus. En daar staan in hierdie artikels geen romanse, geen witte broods daar nie, slegs bevele van eerwaarde Moon, wat boonop sê wie met wie moet trou. Wat mis hierdie arme jong mense toch nie? Misleiers, mense wat sê hulle is die Christus. Hier is 'n bekende artikel wat alreeds in 1982, die 24ste April,
volblad advertentie in die Rand Daily Mail was, The Christ is now here. Dit is Lord Maitreya. Hier is nog artikels van Lord Maitreya. Die openingsparagrafie sê, Jesus Christ is said to have returned to earth amid sweeping reports of miraculous mass healings and strange religious events. En hierdie Lord Maitreya was in een sekere kerk in Nairobi. En hy het sommer so uit die niet verskyn en al die siek mense gezond gemaakt. En toen het so weer verdwijn, vanished into thin air. En die mense is gaande oor hierdie wonderwerke en hulle sê, Jesus Christus het na die wereld toe gekom. En nou word Lord Maitreya Jesus Christus genoem. Duisende miljoene word deur hom ook mislei. En hier is nog een die laatste een wat ek gaan behandel, want daar is te veel om oor te praat. En sy naam is José Luis de Jesus Miranda. En jy moet u nie laat mislei deur hierdie prachtige, mooi man en sy vriendelike glimlach nie. Hierdie man is die prediker van een megakerk in Florida, Verenigde Staten van Amerika. Hy het machtige, krachtige radio en tv netwerke tot sy beskikking wat wereldwijd uitsaai. En hierdie man verkondig dat Jesus nie na die wereld toe sal terugkom nie. Maar wat hy wel sê, is dat hy en die Here Jesus het so 'n intieme verhouding, dat hy en die Here Jesus een geword het. En nou is hy die Here Jesus Christus. Jesus gaan nie weer kom nie, sê hy. Hier is ek. Ek is Jesus Christus. Dis sy woorde. Baie sal onder my naam kom en sê, ek is die Christus en hulle sal baie mense mislei. 1 Johannes 2 vers 18 sê, kinders, dit is die laaste uur, en soos julle gehoor het, dat die antichrist kom, bestaan daar nou ook baie antichriste, waaruit ons weet dat het die laaste uur is. Vriende, let op wat die woord sê, baie antichriste, waaruit ons weet dat het die laaste uur is. Maar die disciples vraag vir die Heere Jesus, vertel ons, wat is die teken van die komst? En die tweede teken waarna die Heere Jesus verwys is die van oorloë. Matteus 24 vers 6 en 7, en julle sal hoor van oorloë en gerugte van oorloë. Pas op, moet nie verskrik word nie, want alles moet plaasvind. Maar het is nog hier die einde nie, want die een nasie sal ten die ander opstaan en die een koninkryk ten die ander. En die Heere Jesus het gesê, dat dis een teken van die tyd, hoe nader ons aan die eindtyd beweeg, des te meer sal daar opstande en oproer en geweld en oorloë en dood en moord en doodslag wees. Die wereld sal een kookpot word, het die Heere Jesus gesê, hoe nader ons aan die einde beweeg. En nou, ek hoef dit sekerlik nie vir u te sê nie, my vriende. Maar ons leven in een verskrikkelijke wereld. Oorloë en geruchte van oorloë. Die grootste oorloë, die meeste oorloë, wat ooit op die gezicht van hierdie planeet aarde geveg is, is maar in die laaste 100 jaar geveg. Van die 6000 jaar van menselijke geschiedenis, is net die laaste 100 jaar die meeste van al die eeuwe tevore oorloë geveg. En kan ek vir u net 'n bietjie statistieke gee. Die Eerste Wêreldoorlog in 1914 uitgebreek tot 1917-1918. 27 nasies het mekaar die stryd aangesê. 13 miljoen mense ongeveer is in daardie oorlog dood. Ons praat nou van net die laaste 100 jaar. Die Tweede Wêreldoorlog, dit het begin in 1939 toe Hitler Pole binnengeval het. En het is dramatisch beëindig op 6 Augustus 1945 toe die Amerikaners die atoombomme op Hiroshima en Nagasaki gegooi het. En 52 miljoen mense is in daardie oorlog dood. Die Tweede Wêreldoorlog.
Hulle het dit genommer. Wereldoorlog nommer 1. Wereldoorlog nommer 2. So staan dit bekend. Maar vrienden, als je mooi naar die geschiedenis van die mensen kijkt, dan is het maar een geschiedenis van oorlogen. Sedert die jaar 1900, die afgelopen 100 jaar, is 130 miljoen mensen net in oorlog dood. Dat is een verschrikkelijke getal, vrienden. Dit praat van mensen levens soos ek en jy, in wie se are ook bloed vloei, en wat een hart het soos ek en jy, en wat ook lief kan hê. 130 miljoen mensen in die laatste 100 jaar. Net in die jaar 1993 is daar 29 oorloë in hierdie wereld geveg. Net in 1 jaar 29 oorloë. Vanaf 1945 tot en met die jaar 2000 was 143 lande van die wereld in een vorm van oorlog betrokken. Ek het nie die plek en die tyd om vir die daar die name van die lande te noem nie, maar het is beskikbaar, het kan genoem word. Net in die laatste 50 jaar, 143 lande van die wereld in oorlog betrokken. Ja, die Heer Jezus het die wereld beskrywe in die eindtijd as een kookpot, revolutie, opstand, haat, moord, geweld. Ons lees in Lukas hoofstuk 17 vers 26 is Jezus' woorde. En soos het gebeur het in die dae van Noach, so sal het ook wees in die dae van die seun van die mens. Hoe was het in die dae van Noach? Wel, as jy wil weet, dan lees jy Genesis 6 vers 11, maar die aarde was verdorwe voor die aangezicht van God, en die aarde was vol geweld. Luister, hierdie woorde van Genesis 6 vers 11 kan net sowel in vandag se Sondag Koerant gestaan het en het sou beskrywend gewees het van die tyd waarin ek en jy leef. En die aarde is verdorwe voor die aangesig van God. En die aarde is vol geweld. Dit is hoe ons aarde was, soos het was in die dae van Noach. So is het in die eindtijd hier vlak voor die wederkomst van die Heere Jezus Christus. Kan ik net vir jou iets sê van geweld? Luister, in die Tweede Wereldoorlog, 1939 tot 1945, is 6 miljoen Jode in gaskamers en op die wreedste maniere dier Hitler en Adolf Hitler en Adolf Eichmann om die lewe gebring. 6 miljoen is vermoor. En die wereld het nie een vinger geroer om dit te keer nie. Luister een bietjie mooi, vrienden. In die jaar 1992 tot 1995 het die oorlog in Bosnië uitgebreek. U sal het onthou, dit was op die TV-skerms. En NAVO het bereken dat daar 200.000 mense in daar die oorlog dood is, tussen 1992 en 1995. 200.000, en die meeste van hulle was manne en hulle seuns. Pa en seuns is koelbloedig vermoor. En wat met daar die oorlog gepaard gegaan het, die geweld, die afgryse, is moeilik om in woorde te beskrywe. Tussen 20.000 en 44.000 vrouwen is verkracht. Hulle is gevangen geneem en hulle is in kampen en in huizen gevangen gehou en herhaaldelijk verkracht. En daar die vrouwen se ouderdomme wissel tussen 12 en 60 jaar. Onmenselijke dingen wat in ons wereld gebeur, en weer sê ek, die wereld het nie een vinger verroer om daar die oorlog te help stop nie, en daar die verlies aan mense levens en daar die pijn te help keer nie. En vrienden, weet jy, op die continent waarop ek en jy woon, Afrika, hier in Rwanda, in Afrika, het twee stammen aan mekaar gespring in 1994, en hulle het 800.000 mensen vermoor. Ek herhaal dit, 800.000 mensen is doodgemaak. En niemand het daaroor gepraat of het gestop nie, of probeer stop nie, en die bloed het gevloei.
In Darfur, hier in Afrika, van 2003 tot vanavond, is 30.000 mensen, 30.000, 30.000 mensen om je leven gebring in etnische gevechten. Nee, Zuid-Afrika is niet die land waar die meeste mensen per jaar om je leven gebring worden. Alhoewel, daar die afgelopen 15 jaar in Zuid-Afrika, conservatief bereken, 15.000 mensen in geweld en in moord om die leven gebring is. Is het niet die land waar die meeste moorden per dag plaatsvindt? Nie? Glad niet. Dit gaan erg in ander wereld delen. Ons het glad nog niet gepraat oor wat daar in Irak gebeur het nie. En tans bezig is om te gebeuren. En hoe dat honderden mensen maandelijks hulle leven laten geweld. Die aarde is vol geweld. En wie zal vergeet, vrienden, toe 11 september aanbreek en hier die beelden wereldwijd oor ons tv-skerms gebeeldsend word. Internationale terrorisme is skielik onder die aandacht van die mense gedwing, gedring. Die een nasie teen die ander, die een ideologie teen die ander. Daar is haat in mense se harte, daar is moord en hulle tekens, sagte tekens. En hulle gee nie om hoeveel mense hulle eindelijk om die lewe bring nie. En als gevolg van die gebeure van September 11, het die oorlog in Afghanistan gevolg je onthoud het, en die oorlog in Irak het gevolg je onthoud het, en het is eindelijk vanavond nog aan die gang, en die volgende op die lijst is waterland, Iran. Kijk maar wat gebeur in Iran, jylle sal hoor van oorloë en geruchte van oorloë. En daar is al reeds besluite geneem dat hierdie land Iran aangevat sal word vanweë sy kernkragprogram, sy Iran verrykingsprosesse, en dat hulle atoombomme kan maak. En Israël het al reeds te kenne gegee, hulle gaan daar die land aanval. Vrienden, as dit gebeur, is daar groot probleme vir ons wereld. Julle sal hoor van oorloë en geruchte van oorloë. Het is een teken dat ons in die laatste dae lewe. Maar die disciples vragen vir die Heere, wat is die teken van die komst? En die derde teken waarna die Heer Jezus verwijst, is die van hongersnode. Hy sê, daar sal hongersnode wees. Matteus 24 vers 7. En kyk net een bykie na die statistieke van hongersnode. In die 18e eeuw is een geraamde 10 miljoen mense as gevolg van hongersnood omgekom. Dit is nou oor die 100 jaar van die 18e eeuw. En dan in die 19e eeuw, die 100 jaar van die 19e eeuw, het daar geraamde 25 miljoen mense van wie hongersnood gesterwe. En toe kom daar net een jaar, dis die jaar 1970. En net in een enkele jaar, net in 365 dae, sterven daar 10 miljoen mensen in een enkele jaar. En kijk een bykie wat wordt gezegd. 1975, net 5 jaar later, is het 3-maal meer, 30 miljoen mensen in 1975. Die Wereldvoedselorganisatie het bekendgemaakt dat die sterftecijfer weens hongersnood al die 57 miljoen per jaar bereik het. En weet jy, as jy dit nou alles afbreek tot op een dag, dan sterf daar dageliks gemiddeld 156.000 mense vanweë hongersnood. As jy die amptelike statistiek neem en met die wet van gemiddeldes werk, dan het daar vandag 156.000 mense gesterwe as gevolg van hongersnood. En het is nie meer nuus vir die wereld nie. Het is nie te dramatisch meer nie. Dit kom nie meer op die voorblaaie van die koerante nie. Maar dit is een ernstige probleem.
Die korantopskrifte, grootste ramp van alle tye wag op ons, hongersnood. 270 miljoen Indiërs vergaan van hongersnood. Hongersnood oor die hele wêreld voorspel. Kyk net die korantopskrifte. Wetenskap voorspel 'n donker toekoms vir Suid-Afrika. Strompelend soek hulle na kos en water. Honderde miljoene mense ly gereeld honger, sê daar die artikel. Tussen 300 miljoen en 500 miljoen sê hulle, mense ly gereeld honger. Hongersnood bedreig 10 miljoen levens. Die Wereldraad van Kerke het in 'n verklaring in December 1975 gesê, die wereld is op 'n katastrofiese pad, wat na massa hongersnood lei. My vriend, daar sterwe 17 miljoen kinders jaarliks vanweë hongersnood. 750 miljoen mense gaan vanaand slaap sonder dat hulle vandag geëet het. Sonder dat hulle vandag geëet het. Dis 'n ernstige situasie. Hierdie tekens is so duidelik, mens kan het nie miskyk nie. Kyk wat skryf die Citizen. Koreans shown tasty ways to eat grass. En het is een radioomroeper wat in Korea oor die radio uitsaai en sê, today I will introduce you to healthy and tasty ways to eat wild grass. A female presenter said in a Korean central broadcasting program. It was the first known official North Korean media appeal to eat grass and roots. Hulle het nie kos nie en resepte word oor die radio gelees dat as jy daar buitenkant nog 'n graspol kan kry wat jy kan pluk, dan gee hulle vir jou resepte hoe dat jy daar die graspol 'n bietjie geurig kan gaar maak en hom kan eet om ietsie in jou maagie te kry. Kan 'n mens so honger word? Kyk 'n bietjie, wat skryf die Citizen? Koerde in Noord-Irak. People are so hungry and desperate that they have started destroying their concrete houses to sell iron bars and blocks. Kos is skaars en duur en hulle breek hulle eie huise af om daai boumateriaal te koop, om te verkoop, om net ietsie te kry, om in hulle magies te kry. Kan 'n mens so honger word dat jy jou eie huis afbreek en die materiaal verkoop? Maar dis ook die ergste nie. Dr. Don E. Stanton uit Australië skryf, in Noord-Korea word mensvleis op die swart mark te koop aangebied. Mensvleis. Volwassenes sowel as kinders word vermoor, geslag en geëet. En ek het foto's van waar mense geslag en verwerk word en geëet word. Dis te aklig om het te vertoon. Na begrafnisse word lyke opgegrawe, dis in die nag, hulle word gesteel, om die mensvleis in die hande te kry. Ek vra, kan mense so honger word? Dis die tyd waarin ons lewe. Die skrif is aan die muur, my vriend. Die tekens is daar dat ons in die eindtyd lewe. President Ayub Khan van Pakistan het voor sy dood gesê, in 10 years time, human beings will eat human beings. En is presies wat in ons dag gebeur. Die disippels vra vir die Here Jesus, vertel ons, wat is die tekens van u koms? En die vierde teken waarna die Here Jesus verwys is die van pestsiektes. En daar sal pestsiektes wees. En vriende, mense het gedink, omdat ons in meer moderne tye lewe en die mediese wetenskap al slimmer en slimmer word, en omdat daar al meer en meer medikasies op die mark is, en omdat die hospitale en die mediese inrigtinge al groter en meer word, en die mediese fondse al duurder word, het die mense gedink wel, ons sal op aarde gesonder word. En dink jy dis wat gebeur? Kyk 'n bietjie, vriende. Hartsiektes, net in Suid-Afrika is daar 120 hartaanvalle per dag, waarvan 30 fataal is. Daar sterf elke dag 30 mense aan hartaanvalle in Suid-Afrika.
En die geleerden sê, this will be the number one killer in the world. En as jy Lukas 21 vers 25 en 26 lees, waar die Bijbel sê, mense se harte sal besweek van vrees en verwachting van die dinge wat oor die wereld kom, dan begin jy verstaan, dis al hierdie geweldige druk, al hierdie dinge wat gebeur in ons dag, dis hierdie gejaagde levens, dit is ongezonde eetmanier, eetgewoontes, en mense pas nie meer hulle harte op nie, en hulle oefen ook nie meer nie, en meer mense sterwe aan hartaanvalle. Kanker, daar is 150 verskillende soorte kankers in die wereld en het maak elke jaar 6 miljoen mense dood. Tuberculose, die Wereldgezondheidsorganisatie het op die 19 mei 1998 gesê dat 1000 miljoen mense in die volgende twee dekades, en een van hulle is nou al voorbij, in die volgende twee dekades met tuberculose geïnfecteerd sal wees, en dat daar in hierdie tyd, in een tydperk van 20 jaar, van 1998 af, dat in daardie tyd 70 miljoen mense aan hierdie siekte sal sterwe. En ons beleef het vandag, dat mense in hulle honderde en duisende aan hierdie siektes beginne sterwe. Daar is vandag een weerstandige XDR tuberculose. En as hier enige medische mense in die gehoor is, dan sal julle sekerlik daarvan bewus wees. Dit is een weerstandige tuberculose. Dit word moeilik behandel. Amper is daar nou nie genesing daarvoor nie. Hulle hou die ouwens in hospitale amper soort van een quarantaine. Want dit steek aan en is moeilik geneesbaar. Kyk net een bykie, vriende. Malaria. Volgens die Wereldgezondheidsorganisatie sterf daar jaarliks 3 miljoen mense aan malaria. Net in Afrika sterf daar dagelijks 3000 kinders aan malaria. Ek kan maar vir jou sê, volgens die ambtelike statistiek en die wet van gemiddeldes, het daar vandag op die continent waar jy bly, 3000 kinderkies gesterwe aan malaria. Die Wereldgezondheidsorganisatie het bereken, dat elke 15 sekondes wat die oorlosie aftik, sterf iemand aan malaria. En ja, mens moet seker iets sê oor vigs. Die verworwe immuniteitsgebreksyndroom verkort vigs. En hier is die wêreldprentjie. En ek gee glad nie voor dat ek my statistieke korrek is nie, want wie se statistieke is eintlik korrek? Hoe sal ons werklik weet? Maar in die laaste 25 jaar het 25 miljoen mense op aarde aan vigs gesterwe. Dis 'n miljoen per jaar. 'N miljoen per jaar vir 25 jaar. 25 miljoen. In 2003 het 3 miljoen mense aan vigs gesterwe, terwyl in daai selfde jaar nog 5 miljoen met die HIV-virus geïnfekteer is. Elke 6 sekondes word iemand met die HIV-virus besmet. Meer as 45 miljoen mense in die wêreld vandag het HIV. En is dit dalk die punt van die ijsberg? Hoe sal ons weet? Dit kan makkelijk dubbel daar die hoeveelheid wees. Maar kyk een bykie, 16.000 persone word per dag met hierdie virus besmet. Elke dag. En daar sterwe ongeveer 8000 mense daagliks. 8000 daagliks. As gevolg van die vigsvirus. En nou word die prentjie al donkerder. Al donkerder. Ek kan maar vir jou sê, aan die hand van ambtelike statistiek en die wet van gemiddeldes, het daar vandag in die afgelopen 24 uur 8000 mense gesterwe aan vigs. Ek praat 'n bietjie oor vigs in Suid-Afrika. Omtrent 5 miljoen mense in Suid-Afrika het vigs. En of dit die waarheid is, weet ons ook nie. Maar dit is die ambtelike statistiek. Ongeveer 1700 mense word dageliks met die HIV-virus geaffekteer in Suid-Afrika. Ongeveer 980 sterftes per dag in Suid-Afrika.
aan vigs. Tussen 1 en 2 miljoen sal in die volgende jaar sterven. En dis nie 'n syfer wat oor die regeringskam is nie. Hulle haal dit allemaal aan, hulle sê dit, en as jy 'n bietjie oplet en jy lees wat hulle skrywe, dan is dit hulle amptelike syfer. 980 elke dag. Vrienden, die begrafplaase groei teen 'n asemrowende tempo. Hulle kan nie voorbly om grafte te grawe en agterna betyds toe te maak nie. In Suid-Afrika, tussen 1 en 2 miljoen die volgende jaar. Iemand het gesê, een viroloog in Duitsland, dat as daar nie betydse geneesmiddel gevind word nie, sal so wat 70% van Afrikase 800 miljoen mense aan vig sterwe. Of hy reg is, sal ons nog moet wag om te sien, ons weet nie. Maar ek haal hom maar net aan wat hy sê. En jy weet, een ander geleerde, iemand moet met een skerp punt potlood en dik brille, het by geleentheid gesê, as jy in Afrika bly, dan sal jy waarskynlik aan een van vier dinge sterwe. Of geweld, of hongersnood, of vigs, of malaria. As jy in Afrika bly, waarskynlik een van hierdie vier maniere. Maar die Wêreldgesondheidsorganisasie het 'n dringende waarskuwing die wêreld ingestuur. En tot my verbasing, ek het dit lank nadat hulle dit ingestuur eers gekry. Ek het gedink dat hierdie waarskuwing moes op die voorblad van elke koerant wees. Ek het gedink elke nuusuitsending, dit moes die hoofnuus van elke nuusuitsending wees, dat die Wêreldgesondheidsorganisasie 'n waarskuwing die wêreld instuur. Wat het hulle gesê? Hulle het gesê, wel in 1995 gesê, die wêreld is ryp vir die uitbreek van superpla van apokaliptiese omvang. Superpla van apokaliptiese omvang. In 1996 het die Wêreldgesondheidsorganisasie se direkteur-generaal Dr. Hiroshi Nakajima gewaarsku dat die wêreld op die rand staan, luister mooi, van 'n wêreldwye krisis met besmettelike siektes. Hy het gesê dat die optimisme wat 'n paar jaar gelede geheers het, dat hierdie siektes onder bedwang gebring kan word, tot 'n dodelike gerustheid gelei het, en dat hierdie gerustheid nou miljoene mense se lewens eis. Die Wêreldgesondheidsorganisasie het gesê, daar is 30 nuwe siektes in die wêreld, waarvoor hulle geen medikasie het nie, hulle kan het nie behandel nie. 30 nuwe siektes wat die afgelope 20 jaar verskyn het. En bekende siektes wat vir eeuwe reeds bestaan, skryf die Wêreldgesondheidsorganisasie, kom nou in 'n ongeneeslike vorm voor. Bekende siektes wat nie gesond gemaak kan word nie. Verder het hulle gesê, mikrobes en bakterie ontwikkel 'n weerstand teen geneesmiddels. Antibiotika verloor sy effektiwiteit. En al hierdie dinge spel net een groot ding. Daar sal pestsiektes wees. En as enige iemand weet wat die gevaar is van Ebola, ek moet vir jou sê, die Ebola virus is in Afrika. Die gevaarlike voëlgriep het weer in China uitgebreek. Hulle hou dit maar nog van die media af weg. Die gevaarlike H5N1 voëlgriep virus wat maklik kan muteer en oorgaan in 'n menslike liggaam. En dan die varkgriep van die laaste 2-3 jaar is tot 'n pandemie verklaar. Dis die H1N1 virus. En die mediese mense met al hierdie probleme sit eintlik met hulle hande in hulle hare. Dit spel vir ons net een ding. Die skrif is aan die muur. Die teken van die tyd is daar. Word wakker, jy leef in die laaste dae. Jesus gaan kom op die wolke van die hemel, en jy moet hom verwag, en jy moet gereed lewe daarvoor. Jy moet begin om met jou oë op die wolke te lewe, by wyse van Spreuke. Maar die disippels vra vir die Here Jesus, wat is die teken van die koms? En die vyfde teken waarna die Here Jesus verwys, is die van aardbewings. En daar sal aardbewings wees op verskillende plekke. En dit is ook nie eers meer nuus in die wêreld nie, vriende. Jy kry dit nie meer op die voorblad van elke koerant nie.
Maar daar is verschrikkelijke aardbevings in die wereld. En ik wil graag voor jou met jou een beetje die statistieke deel. En ik hoop niet dat het verveel jou niet. In die 14e eeuw was daar 157 aardbevings geregistreerd. In die 15e eeuw 174. In die 16e eeuw 253. In die 17e eeuw 278. In die 18e eeuw 640. In die 19e eeuw 2119. En dan slaan ons nou die 20e eeuw oor. Ons gaan nou terugkom na hom. Kijk net hoe min aardbevings was daar per 100 jaar. Een eeuw, in een eeuw. Nou is ons in die 21ste eeuw. Ongeveer 1 miljoen aardbevings skud die aarde. Nou niet meer in een eeuw nie, net in 1 jaar. Net in 1 jaar. Die seismoloë sê, die rigterskaal staan nooit meer stil nie. Nooit meer nie. Altijd bezig om sy grafieke te trek van aardbevings oor die wereld. En als je die gemiddeld neemt van 1 miljoen aardbevings per jaar, dan is het 2500 aardbevings elke dag. Het is alsof hier die teken uitroep. Kijk naar die tekens van die tye. En natuurlijk is die meeste van die aardbevings geringe skuddings, geringe aardbevings. Maar dit wordt nogthans geregistreerd. Maar nu wil ik gaan naar die vorige 100 jaar, die 20ste eeuw. En hier is een Manhattan grafiek van die jaar 1900 tot 1994. En houd hulle net al die aardbevings wat 6 en meer op die rigte skaal geregistreer is, en daar die tyd het hulle nou geregistreer. En hoe kan jy sien, 10 jaar, 1900 tot 1910, toe was daar sekerlik so 5, 6, 7 aardbevings meer as 6 op die rigte skaal. En hoe hulle stadig, maar seker meer word. Tot met die jaar 1990, tot 1994, en toe skiet daar die aardbevings die hoogte in, soos nog nooit tevore nie. En het is 750 in 4 jaar. Aardbevings wat 6 en meer op die rigterskaal registreer. Aardbevings net in die jaar 2003, 68 aardbevings tussen 5.8 en 9 op die rigterskaal, net in 1 enkele jaar, verskoon my. Tussen 13 en 18 oktober 2003, 51 aardbevings van 4 en meer op die rigterskaal. En toe kom daar een van die grootste rampen in ons onlangse wereldgeschiedenis. Dit was een aardbeving. En kijk mooi vrienden, dit het plaasgevind op die 26ste december 2004. En dit was so 155 mijl suid van Banda Aceh, die hoofstad van Indonesië. Dit was in die see, op die seebodem. En die geleerde skryf agterna, die kracht van daardie aardbeving kan vergelijk word met die kracht van 1 miljoen atoombomme. So alsof ons nou die vaagste idee het, hoeveel kracht is dit? 1 miljoen atoombomme. Daar die aardbeving het 9.3 op die rigterskaal geregistreer. En wat het gebeur? Die aardkorsplate het teen mekaar gedruk, geskuur en opgelig. Dit het 10 meter van die seebodem af opgelig, oor een afstand van 620 mijl, ik praat niet van kilometers nou nie, 620 mijl het die bodem van die see 10 meter opgelig. En dit het natuurlijk een fratsgolf veroorzaak. Een fratsgolf wat teen een verbuisterende spoed door die see beginne hardloop het. En die spoed gee die geleerde mensen aan, die spoed waarmee daar die fratsgolf hardloop, is gelijkstaande aan die spoed waarmee een Boeing vliegtuig vlieg. Dit is 1000 kilometer per uur, het daar die golf recht die see begin hardloop.
Aanvankelijk meer onder water as boe water, maar soos het vlakker word, na die kusse kant toe, het die golf opgestaan, boe kan die water oppervlakte uitgestaan. Sy spoed het een bykie afgeneem, as gevolg van die wrijving van die grond wat al vlakker, die see wat al vlakker word. Maar hy het teen die kuslijn aangespoel met een geweldige kracht. En binnen 20 minuten van hierdie aardbeving, na 20 minuten, het hierdie tsunami 12 landen om die Indische Oceaan getref. Ganse dorpe, ganse stede is totaal verwoest. Dis geskiedenis, u weet al allemaal nou sekerlik waarvan ek praat. 370.000 mense word aangegee as vermis of dood in hierdie ramp. Een van die grootste aardbevings en rampen in ons onlangse wereldsgeschiedenis. En sedertdien, na die 26e van die 12e 2004, was daar weer al verskeie tsunamis door aardbevings veroorzaak en wat verschillende mensen, sommige duisende op een slag, sy levens geneem het. En terwijl ons praat oor die see en die branders wat dreun, wil ek graag die voorlaaste teken met jou behandel. Tekens aan die son en aan die maan en aan die sterre. En vriend, ek wil net hê, jy moet iets raak sien wat jy waarschijnlijk nog nooit in die Bijbel raak gelees het nie. Jy sien die Heere God het die hemel ligte gemaak om ook as tekens te dien. Kan ek vir jou aanhaal wat staan daar in Genesis 1 vers 14. Let op. En God het gesê, laat daar ligte wees aan die uitspansel van die hemel, om scheiding te maak tussen die dag en die nacht. En luid nou mooi. Laat hulle dien as tekens. Sowel as vir vaste tye, ook vir dae sowel as jare. En ek wil hê dat jy moet opmerk van die skepping af, het God bedoel dat die sterre en die sonnestelsels en die maane een boodskap sal bring. Dat het tekens sal wees. En ons lees in Handelinge 2 dat hierdie teken herhaal word. Handelinge 2 vers 20. Die son sal verander word in duisternis en die maan in bloed, voordat die groot en deurligtige dag van die Here kom. Die son en die maan is tekens van die groot en deurligtige dag van die Here en het is ook van sy wederkoms tekens. En dit het die Heer Jesus in soveel woorde gesê. Kyk net een bykie na hierdie verse in Lukas 21 vers 25 tot 28. Dit is Jesus wat het gesê het. Hy het gesê, en daar sal tekens wees aan die son en aan die maan en aan die sterre en op die aarde benauwdheid van nasies en hulle radeloosheid, wanneer see en branders dreun en mense se harte besweek van vrees en verwachting van die dinge wat oor die wereld kom, want die kragte van die hemele sal geskud word. En dan sal hulle die seun van die mens sien kom in een wolk met groot kracht en heerlijkheid. En as hierdie dinge begin gebeur, sê Jesus, kyk dan na boe en hef julle hoofde op, omdat julle verlossing, dis die wederkomst van die Here, nabij is. En Jesus koppel hierdie gebeure aan tekens aan die son en maan en sterre, wat vooraf sal plaasvind. En daarom behandel ek dit as een teken van die eindtijd. Tekens aan die son en aan die maan en aan die sterre. En vriende, hieroor kan ure en ure gepraat word. Ek gaan net enkele gevalle vir u noem. Tekens aan die son. Hier is een koerant artikel wat al in 1968 verskyn het in Suid-Afrika. En in hierdie koerant artikel word gesê, daar was baie reën en storms op aarde en hulle het agtergekom, maar die son het daarmee iets te doen en daar was hierdie ontploffings op die son en hier word gesê, 4 tonge het uit die son uitgelek en het is miljoene myle lang. Vlamme wat uit die son uitblaas, die onmetelike hemelruim in, kan jy jou dit voorstel? En hierdie artikel sê, 100 miljoen atoombomme ontplof op die son. Skielik word hulle bewus van aktiwiteit op die sonoppervlakte. En hulle begin daarna kyk en toe die
die technici en die medium verbeter, het hulle kleurfoto's hiervan geplaas. Die son met sy vlamme wat miljoene mijlen in die hemel in lek. Foto's van storms op die oppervlakte van die son. In die gewone koerante kleurfoto's het met der tyd gekom. En hierdie son wat hierdie blaas, hierdie son bubble uitblaas. En het vat vlam, dit ontplof. En het raak los van die son. En daar die vuurvlam drijf die onmetelijke hemelruim in. Merkwaardige dinge gebeur op die son. Hierdie is een kunstenaarsvoorstelling. Maar dit gee naaste by die grootte van die son teenoor die grootte van die aarde. Dis naaste by die verhouding. Al wat hier gebeur het, hy die aarde net baie nader gebring, sodat jy die verhouding tussen die grootte van die aarde en die grootte van die son kan sien. En dan hierdie massieve vuurvlam wat van die son af losraak en wegdryf in die hemelruim in. En daar is artikels op artikels op artikels op internet, webwerwe en ander tydskrifte wat praat van die skade wat het op die aardese weerpatroon veroorzaak en dat vandaar die vlamme selfs die aarde kan bereik. Tekens aan die son, tekens aan die maan. Op die 20ste Juli 1969 het Neil Armstrong sy maantuig Eagle op die maan neergesit met die woorde Eagle has landed. En via NASA is daar die woorde van hom herlei na radiostasies reg oor die wereld. Ek onthou nog in 1968 het ek daai aand voor die radiokie gesit om te luister wat gebeur met hierdie maanreisigers. En hy het gesê Eagle has landed. En het later met sy dier Amerikaanse ruimtepak uitgeklim en in die dikstof van die maan die eerste mense spoor getrap met die woorde One small step for man, one giant leap for mankind. En het mense spore op die maan aangebring in die dikstof van die byna atmosfeerlose oppervlakte van die maan. En hy het die Amerikaanse vlag geplant wat stokstyf staan. En hulle dier toerusting afgelaai. Elektroniese toerusting. En motorkies, karretjies waarmee hulle op die maan rondry en maan rotse optel en terugvlieg aarde toe. Sodat hulle het vir kinders in wetenskapklasse kan gee om aan te voel en te vat. En ek kom vanavond vir jou sê, daar is goeters, verskom met die woord, op die maan, wat van die skepping af nie daar was nie, maar in ons tyd daar aangebring is. Tekens aan die maan. Maar ek wil net ook graag iets sê oor tekens aan die sterre. Ja, miskien net klaar oor tekens aan die maan. Hier is sekere sons en maans verduisteringe wat een mens vandag sien met die technologie wat gevorder het, soos wat jy nog nooit tevore gesien het nie. En laat me net vir u sê oor daar die bloedrooi maan wat daar heel bo aan die rechterkant is. Ek het hier een artikel wat enig iemand van internet kan aftrek en het praat oor die feit dat die maan rooi sal word. En jy weet hulle sê, Die feit dat Genesis 1 vers 14 sê, dat die maan is een teken. Son, maan en sterre is teken, is een teken. Die woord teken in die Hebreeuws is die woord ot, O-T, ot. En in sy grondvorm beteken het om te kom. En hulle skryf hier, dat die tekens van die son en die maan en die sterre vertel van Jesus se koms. En dan skryf hulle, en NASA, dit staan hier, het hierdie feite bevestig, dat daar in 2014 en in 2015 vier bloedrooi maane sal verskyn daar die twee jaar achter mekaar,
oor die paasfeest en dan week oor die feest van die tabernakels wat in Israël gevier word. Ek sê weer, NASA het het bevestig, dat daar kom 2 jaar achter mekaar, waarin daar 4 bloedrooi manen gaan verskyn. En dan sê hulle wel, as jy die geskiedenis van die verskyning van die rooi manen een bykie terugneem van die bloedrooi manen, dan sien jy in 1948, toe die staat Israël onafhankelijk geword het, het daar een bloedrooi maan daar die tyd verskyn. En toe weer in die jaar 1967, toe die 6-daagse oorlog in Israël geveg het, en Israël Jerusalem teruggewin het, het daar weer in daardie jaar een bloedrooi maan verskyn. Maar hulle sê, as jy nog verder terug gaan in die geskiedenis, voor dit was het eers in 1492, toe daar een bloedrooi maan verskyn, en het was in die tyd toe Spanje die Jode in hulle land gedeporteer het en hulle uitgejaag het. Hulle sê, maar as jy nou na 2014 en 2015 in die toekoms inkyk, dan sal daar geen bloedrooi maan in hierdie eeuw weer verskyn nie. Geen bloedrooi maan behalwe die van 2014 en die van 2015. En ek wil maar net weer vir jou sê, dat die Bybel sê, die maan sal word soos bloed, voor die groot en deurligtige dag van die Here kom. En die dag van die Here kan ook verwys na die komende groot verdrukking waarvan ons, of waaroor ons met u nog sal praat. Maar kom ons net bykie oor tekens aan die sterre en ek haas my tyd loop uit. Die Schumacher-Levy komete, die 9 komete, is gesien in juli maand 1994. Hy was 2 sterrekundiges en hulle het 9 komete gesien vlieg in die hemelruim. En hulle was die eerste 2 mense wat daar die komete raak gesien het. En hulle het vooraf die wêreld attent daarop gemaakt en gesê, daar die komete vlieg achter mekaar, 9 van hulle. En hulle gaan bots met Jupiter. Jupiter is die grootste planeet. Voordat het gebeur het, het die sterrekundiges dit gesê. Dit was ambtelik bekend. En precies soos hulle gesê het, het het gebeur. Daar die 9 komete het so een na die ander in Jupiter vastgevlieg. En hulle het 'n gat in Jupiter gemaakt, 'n krater. So groot dat die hele aardbol in die gat kan in wegraak. Daar is absoluut merkwaardige dinge wat in die buitenste ruim gebeur. Let op wat hier geskrywe word, die krachtigste ontploffing, kosmiese ontploffing, 27/12/2004. Hier die nuus het by die meeste mense verby gegaan, weet jy waarom? Want net die vorige dag, die 26ste December, was die groot tsunami, wat 370.000 mense om die lewe gebring het, en die hele wereldse aandag was daarop. Maar net die volgende dag, die 27ste December 2004, het daar ontploffing in die hemelruim plaasgevind, en sy die belichting van daar die ontploffing is in die nacht gesien, en het het op plekke helder dag geword, toe daar die ontploffing plaasvind. En ek wil vir u aanhaal, wat skryf die sterrekundiges daar oor. En ek haal aan uit die nuusbrief van die Orion nuusgroep. Hulle sê die volgende, dis die nuusbrief van februari maand 2005. Hulle skryf, net na 'n Kersfees het 'n dosyn ruimtetuie 'n uitbarsting waargeneem wat nou ongetwyfeld bekend staan as die grootste wat nog ooit in die buiten die sonnestelsel gesien is. Dit is inderdaad die grootste uitbarsting in die hele geskiedenis van die sterrekunde. Hulle sê het nog nooit so iets gesien.
Hulle beweer dat het een neutronster is wat ontplof het, so wat 30 tot 50.000 lichtjaren van die aarde af, in die constellatie Sagittarius. Die totale energie wat vrygestel is, die hierdie uitbarsting word vergelijk met die energie wat die son in 250 jaar zou vrystel. Alsof ons nou so weet, hoeveel energie stel die son nou vry in 250 jaar, maar dit is die energie selle wat vrygestel is. En vind dit is maar net enkele van die goed. Daar gebeur absoluut merkwaardige dinge onder die hemellugte, die son, die maan en die sterre. En die mense wat weet, dit is tekens van die eindtyd, van die naderende einde. En als een mens kijkt naar die foto's van die orkanen en die cyclone wat in ons dag geneem wordt. En je leest net Lukas 11 vers 21 daarmee saam wat sê, praat oor die eindgebeure. En daar sal verschrikkelijke dingen en groot tekens van die hemel kom. Dan moet het die mensdom wakker maak. Want je weet, die natuur is Godse skryfmateriaal. Hy skryf in die natuur sy boodskappe. Die een dag kondig vir die ander een boodskap aan. Die een nacht vir die ander kennis. En God skryf dit in die natuur. Ek kom by die laaste teken, ek haas my, en dit is gelukkig een baie positieve teken. En ek sal u nie kwalik neem as u al meer neerdrukkend gevoel het hoe verder en langer ons met die diens bezig was nie. Want ons het oor al hierdie negatieve goed gepraat, al hierdie swaar dinge, en die prent het al donkerder geword. Maar ek wil met die 7 en die laaste teken afsluit, en dit is nou lekker positief, is glad nie negatief nie. Dit is nou een positieve teken, en dit is een van die lekker dinge om oor te praat en om oor blij te wees, die teken van wêreldevangelisasie. Jesus het gesê in Matteus 24 vers 14, en hier die evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wereld tot een getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Die teken van die wereldwye verkondiging van die evangelie. En as jy mooi kyk, en ek wil nou nie lang hier op draai nie, ek wil beginne klaarmaak. Oor die afgelopen eeuwen, dan het je gezien, die kerk het maar een redelijke zwak taak verrig met wereldevangelisatie. En tot zo onlangs, als in die 80er, 70er, 80er jaren, het die kerk van Jezus glad niet die wereld bereik met die evangelie niet. En daar is bijvoorbeeld die 1040 venster, tussen die 10e en die 40ste noorderbreedte graad, wat daar die wereld deel toemaak, en die meer as die helfte van die wereldbevolking bly daar. En van die wereldse grootste godsdienste, hindoeïsme, boeddhisme en islam, woon in die 1040 venster, en het soos een zwart kombers daar die werelddele toegemaak, en het het moeilik gevind vir sendelinge om daar in te gaan, en die evangelie daar te gaan verkondig. Maar weet, het was alsof die kerk van die Heere Jezus skielik ontwaak het, hier in die 80er jare, vir sy groot sending opdrag, en hulle het beginne bid vir die mense, in daar die 1040 venster, hulle het deur die venster gebid, hulle het ketting vaste gehou van 50 dae, hulle het 50 miljoen christene gemobiliseer, om te bid vir die bereiking van die onbereiktes in daar die werelddele. En as mense begin bid, dan werk God. En merkwaardige dinge het gebeur. Dinge wat moeilik in woorde beskryfbaar is. Maar ek gaan statistieke vir jou aanhaal van die groei van die Christendom. En het is vrygestel deur die United States Center of World Missions, Dr. Ralph Winter. Ek het vrymoedigheid om hierdie statistieke aan te haal, omdat het aangehaal is deur Dr. Billy Graham, deur Dr. James D. Kennedy. Ek het vrymoedigheid om het ook aan te haal, omdat daar die manne die United States Center of World Missions statistieke aangehaal het. En ek beskou dit as redelijk betrouwbaar. Wat het hulle bevind, toe die mensdom beginne vas en bid vir die bereiking en die redding van die verlore gaande wereld, dit het gebeur. Ongeveer 200.000 mense kom nou elke dag
tot bekering. En die engelen in die hemel is nie so stil daaroor soos hier vanavond nie. Ek kan me net voorstel wat gebeur in die hemel oor 200.000 mense wat elke 24 uur tot bekering kom. Nog nooit in wereldgeschiedenis het dit gebeur nie. En daarvoor sê ons, prijs die Here vir die evangelie wat uitgaan en die hongeriges bereik. Het is asof die Here God haastig word dat sy profetieë vervul sal word sodat die wederkomst kan plaasvind. Ongeveer 180.000 mense word dageliks by die christelike kerk gevoeg. Die christendom groei 3 keer vinniger as die wereldbevolking. Die wereldbevolking groei teen 1,6% per jaar. Die christendom groei teen 6,9% bykans 7% per jaar. Daar word wekeliks tussen 1200 en 1500 nuwe kerke of gemeentes geplant. Die groei van die christendom Guatemala in 1960 was net 3% van die bevolking van Guatemala christene. Vandaag is 25% van daardie bevolking christene. Nepal in 1965 was daar slegs 25 christene. Vandaag is daar 500.000 christene in Nepal. Mongolië, in 1989 was daar slechts 1, 2, 3, 4 christene in Mongolië. Vandaag is daar 15.000 christene in Mongolië. En die grootste volk op aarde, China. In 1950 was daar 1 miljoen christene in China. Vandaag is daar 130 miljoen christene in China. En waarschijnlijk is dit een redelijk suiwer kerk, omdat die kerk in China onder vervolging leef. En vanuit daar die grootste volk op aarde is daar massa sendelinge wat die rest van die wereld ingaan en die mensdom vir die Here help wen. En nog een verbuisterende stukkie nuus is die moslims wat hulle in groot getalle tot die christendom bekeer. Kyk een bykie. Die afgelopen 10 jaar het meer moslims tot bekering gekom as sedert die ontstaan van Islam 1300 jaar gelede. In December 2001 het Sheikh Ahmad Al-Ghatani van Saudi op Al Jazeera satelliet TV gesê dat massas moslims hulle tot die christendom bekeer. Luister mooi, 667 per uur, 16.000 per dag, 6 miljoen per jaar. Ons veg aan die wenkant, my vriend. Jesus is ons leier. En hy het gesê, hier die evangelie sal verkondig word in die hele wereld, tot een getuienis vir al die nasies. En dan sal die einde kom. En as ek vanavond met jou moet praat oor die sendelinge in werelddele, en moet praat oor TV-uitsendings en radio-uitsendings, dan het ons regtig nie genoeg tyd nie. Ek kan net vir u sê, daar is nie 'n vierkante meter in die lugruim rondom die planeet aarde, in sy atmosfeer, wat nie met evangeliese uitsaaikrag gevul is nie. Dit beteken, dat as jy die rechte radiokie of ontvangstoestel of tv-stel het, kan jy amper enige plek in die wereld die evangelie hoor. Dit was nog nooit so nie. Ons loof die Here hiervoor. Ek wil die woorde van die ou gesangboek aanhaal, as hy sê, daar is geen land so ver of woes gelee, geen strand o Heer, of wilde water wee, geen hemelsfeer in die oneindigheid, of ooral blink u naam in majesteit. Die skrif is aan die muur, die tekens is daar. Is jy gereed vir die wederkoms van Jesus Christus?